Teams, kom ons kyk gou-gou 'n bietjie hoe om jou formule te manipuleer om 'n gegewe veranderlike jou onderwerp te maak. Kyk mense, om 'n kwantiteit of 'n veranderlike die onderwerp te maak, moet jy die formule rangskik sodat jy die waarde van daardie veranderlike kan bepaal. Soos in hierdie geval, V is die onderwerp van hierdie vergelyking. So hulle kan vir jou sê, maak U die onderwerp, so dan moet dit U gelyk aan die res wees, maak A of T. So jy moet jou vergelyking reëls gebruik om hierdie te kan doen. So ek moet nou in hierdie vergelyking U die onderwerp maak. So hier's my U. Okay, so ek moet hom in een kant hou. So wat beteken dit? Ek moet hierdie U oorvat, dan word hy 'n minus U. Stem julle saam? Ek gaan daai V hierdie kant toe vat, dan word hy minus V plus AT. Okay, maar U is nou nog nie die onderwerp nie, nê? Daai minus pla my. So wat ek gaan doen, ek gaan deel met 'n minus. So U is gelyk aan V minus A T. Dis een manier om dit te gedoen het, of jy kon letterlik net daai AT oorgevat het en het jy U onder die onderwerp gemaak. So dit is 'n baie makliker manier ook. So daar is klomp maniere om dit te doen. So ek gaan sê V minus AT, want ek het daai T nie oorgevat, dan word hy minus is gelyk aan U. Ok mense, kom ons kyk nou weer na dieselfde vergelyking. Nou sê hulle vir jou, ek moet A die onderwerp maak. So nou is hy vas in hierdie T. So ek gaan eers die U oorvat, dan is dit V minus U is gelyk aan AT. Julle stem saam. Nou wil ek A alleen kry. Hoe kry ek A alleen? Hier staan A maal T, so die teenoorgestelde van maal is ek deel. So ek deel al twee kante met T. So dis V minus U gedeel deur T is gelyk aan A, sodat ek nou A die onderwerp gemaak. Kom ons kyk nou nog voorbeelde. Ons kyk nou hierdie ene. U is gelyk aan V op R. Ek moet R die onderwerp maak. So hier is dit V gedeel deur R. So om hier R alleen te kry, maal ek hierdie kant met R. Nee? Soos R U is gelyk aan V. Hulle wil hê ek moet R alleen kry, so hier pla my U, so ek deel al twee kante met U, so R is gelyk aan V op U. Mense, kom ons kyk na die volgende een. Nou wil hulle hê ek moet R my onderwerp maak, nie R kwadraat nie, nie. So hier staan X maal R kwadraat, hoe kry ek die R alleen? Ek deel al twee kante met X, so A op X is gelyk aan R kwadraat. Hoe kry ek het kwadraat weg? Ek trek die vierkantswortel van dit. So die vierkantswortel van A op X is gelyk aan R. Nou kyk ek na die volgende ene. Ek moet Q die onderwerp maak. Ok, so hoe gaan ek dit doen? Ek maal daai kant met PQ is gelyk aan, P plus Q, P, Q. Is julle reg? Ok, deel al twee kante nou met R. Ekskuus julle. Ek het nou fout gemaak. Okay, so ek het daai kant nou gemaal met P plus Q. Hier is om Q alleen te kry, deel ek net al twee kante met P. So R is gelyk aan P plus Q gedeel deur P is gelyk aan Q. Okay, is julle reg? Ekskuus nou oor daai laaste een. Okay, sterkte julle.